Revelation Enterprises biedt aan, tot in ewigheid. Doc Sedou se splinternieuwe Afrikaanse album wat vrygestel word op 13 Oktober. Nothing
can stand against the power of our God. You shine in the shadows, you win every battle. Nothing can stand against the power of our God. An almighty fortress, who you go before us. Nothing can stand against the power of our God. You shine. Hi Midstream familie, dit is baie lekker om saam met julle te kuier aanlyn, waar ook al jy is in die wêreld, mag vandag vir jou besonder wees. Vir die volgende 2 weke gaan ons gesels oor vorentoe. En wat bedoel ons met vorentoe? Wat ons nie bedoel nie is om glad nie te minag wat die laaste 2 jaar met jou gebeur het nie. Ons weet, baie van ons is deur pyn, deur seer, deur verhoudingsbreuk. Ons het selfs mense aan die dood afgestaan. En daarby, wanneer ons sê, gaan vorentoe, sê ons nie, jy moet vergeet en dit minag nie. Inteendeel, wat ons bedoel by vorentoe is om toe te laat God se woord ons definieer. Wanneer ons praat oor vorentoe is om te sê, ja, ons weet dat die pyn, die seer, die verhoudingsbreuk, die finansiële moeilikheid, dit het aan ons kom stamp, kom stoot, dit het ons seer gemaak, maar dit het aan ons gevorm, dit het gevorm. Maar dit het ons nie gedefinieer nie. Ons kan nie daar vertoef nie, ons kan nie dit wat die laaste 2 jaar met ons gebeur het, sê dis dit en daar bly nie. Ons moet vorentoe, ons moet opstaan, dis juist hoekom iets soos vergifnis daar is, so dat ons kan reset, so dat ons kan aangaan. Ek sê altyd wanneer ek begrafnis doen, want het is vir my so mooi, is vir ons as mense wat nou hier is, wat nog lewe, wat nog asemhaal, vir ons om die mense wie ons lief het, wat ons in die dood afgestaan het, vir ons om hulle te eer, is nie om op te hou lewe nie, maar is juist om vorentoe te gaan. Dis juist om meer te lewe. En dan is dit omdat ek hulle lief het, maar omdat ek God lief het, om God te eer oor die gawes en dit wat hy in my lewe gesit het, is ook om vorentoe te gaan. Want hy roep ons altyd hoor, hy roep ons verder. So mag jy die volgende 2 weke jou inspireer om vorentoe te gaan. So paar jaar terug, hele paar jaar terug is ek en my familie Disney World toe. Nou daar was 2 trips. Die eerste een is Disney World toe en dan direct na Disney World dan sou ons NASA toe gaan. Nou jy kan dink, my vrou wou Disney World toe gaan en ek wou NASA toe gaan. Ek wil net die laaste Space Shuttle gaan kyk het. En so, julle weet nou, as mans iets moet doen wat hulle nie noodwendig wil doen nie, dan kom altyd hierdie briljante verskonings en ons begin, hoe nader ons aan hierdie ding kom, of hierdie event, of hierdie plek, dan raak ons soos brombeere, ne? So, nou is ons op pad Disney World toe, en dit raak vir my te warm, dit raak te ver, dit raak te besig, te veel mense, en is heeltemal te duur, maar my vrou, dis haar droom, sy wil daar wees, en nou is ons daar by die hek, nou staan ons in die rij, en ek dink, hoe gaan ons al hierdie duisende mense deur hierdie hek kry, hulle het nog nie oopgemaak he, en nou ja, eventually is ons nou daar by die hek in, en omdat ons al eerste keer is, kry ons soeke groot badges, wat jy op jou bors moet sit, en ek sê, ek gaan hom nie dra, en my vrou sê, ek gaan hom dra, want jy het nou net gesê, dit is te duur, maar as jy nou hierdie badge dra op jou bors, dan kry jy afslag by sekere winkels, nou ja, met grotere belly, sit ek nou hierdie groot badge op my bors, first time visitor. Dit was nie 10 minute later in hierdie park in nie. Toes ek hier meer 'n brombeer nie. Toet ek hierdie 2 groot Mickey Mouse ore op my kop en 'n groot roomhuis in my hand en ek geniet dit meer as my vrou en my kind. Wat het daai verandering meegebring? Ek het nie meer gekyk na Disney World uit my oë uit nie. Ek het na Disney World gekyk
uit my dogtertjie se oë. En toe ek begin sien wat haar belewenis is, toe my perspektief verander omdat ek deur haar oë kyk, toe het iets hier in my hart, hoop en opgewondenheid het plaasgevind. En ek hoop vandag, wanneer ek twee beginsels met jou deel oor vorentoe, dan hoop ek ek kan 'n bietjie jou perspektief verander. Ek hoop jy kan opgewonde raak oor die toekoms. Een van die mooi sinonieme of ander woorde vir hoop is toekomsverwagting. En hierdie is my hoop met vanoggend se boodskap, is dat jy toekomsverwagting sal hê, dat jy vorentoe sal gaan met geloof en hoop in jou hart. Nou ons weet, daar's 'n vyand wat hierdie hoop by ons wil steel. Ons weet, daar's 'n vyand wat ons lewe wil steel. Ons leer in Johannes 10 vers 10 dat die vyand het gekom om te steel en te moord en te slag. Soos definitiewe duiwel en hy wil jou doodmaak. Hy wil by jou vat. Maar ek wil nie te veel oor dit gesels wat die duiwel wil doen nie. Maar ons het ook 'n vyandskap hier binne ons. Jakobus stel dit so mooi in Jakobus 1. Hy sê ons eie sondige begeertes beproef ons, sleep ons saam en verlei ons. Hier binne onsself het ons ook hierdie stryd. Hierdie stryd om ja te sê en nee te sê. Ja te sê vir dit wat goed is en nee te sê vir dit wat verkeerd is. Dit wat ons wil aftrek. Hy gaan aan in vers 15. Hy sê, as ons sondige begeertes eers bevrug geraak het, 'n sonde, die babietjie wat gebore word. En as hierdie babietjie kans kry om volwasse te word, gee dit geboorte aan die dood. Die effek is dieselfde, of het nou die duivel is wat iets wil kom doodmaak of steel my lewe, en of het ek is wat iets toelaat, die effek daarvan is dood. Ons moet vorentoe gaan met lewe. So beginsel 1, wat ek wil hê moet verstaan is, dat onsekerheid skep twyfel. Daar is baie onsekerheid. Nie selfs die ekonomiese markte hou van onsekerheid nie. Mense wil weet. Maar wanneer ons die heeltyd in 'n habitat of in 'n area van onsekerheid beweeg of leef, dan skep dit 'n klomp twyfel hier in my hart. Ons is onseker oor verhoudinge, ons is onseker oor ons ekonomie, ons is onseker oor die dag van môre, oor ons land, oor ons regering, oor die wêreld, sosio-ekonomiese, politieke toestande. Hierdie onsekerheid skep twyfel. Maar as ek dit verstaan, dan kan ek dit teewerk. Die gevare van hierdie twyfel wat in my hart opkom, ek het sommer net so 3 neergeskryf, maar daar's baie meer. Die eerste een is, twyfel het die gevaar om die wil om aan te gaan te stuit. Hierdie wonderlike gawe wat God vir ons gegee het om te sê, ek kan kies om aan te gaan. Hierdie gawe wat hy vir ons gegee sê, ek mag kies. Dis wat ons anders te maak van die diereryk, wat anders te maak as enige iets anders in hierdie skepping wat God geskep het, is ek het wilskrag. So 'n stukkie hier neergeskryf, wat sê, waar selfvertroue werklik gevaarlik is vir sy eie wil, is wanneer dit jou aanmoedig om verskonings te laat soek, waarom jy nie steeds vorentoe wil gaan nie. Hoekom jy nie jou doel wil bereik nie. Jy sien, twyfel gaan laat ek hierdie wil wat ek het, gebruik om te sê, maar ek wil nie. Ek het verskonings, en ek soek nie meer die doel nie, ek soek nie meer die verhouding nie. Hierdie wilskrag is gevaarlik binne 'n area van twyfel om het te stuit. So kies en kies reg. Die tweede gevaar van twyfel wat in ons en om ons beweeg, is selfbejammering, spyt en skaamte. Skielik kom ek op 'n plek waar spyt my laat jammer wees oor dat ek ooit begin het. Ek skryf 'n stukkie neer. Spyt sal jou laat wens dat jy nooit begin het nie. Spyt, hoekom het ek dit gedoen? Hoekom het ek ja gesê? Hoekom en nou skielik projekteer ons dit terug na geloof toe wanneer die woord sê dat ons gaan God behaag deur geloof en nou wil ons almal daai eerste tree want ons wil God behaag en ons wil in geloof lewe. Maar skielik wanneer ons in 'n wêreld van onsekerheid toelaat dat twyfel ons hart vasgryp, nou is ons spyt elke keer oor daai eerste tree. Nou is ons bang om God te behaag deur geloof. Ons is bang vir daai volgende tree van geloof. So spyt gaan jou laat wens jy het nooit begin nie. En selfbejammering sal verhoed dat jy vorentoe gaan. Jy sal gaan sit op 'n plek. En die ding van selfbejammering is, jy bring die fokus op jouself. God wat ons juis geroep het om vir hom te leef, om lief te wees vir hom en vir mense, want so lief het God die wêreld gehad,
om die selffokus weg te vat. Want toe jy het by Disney World gegaan oor my gemaak, dit wat ek wil hê, my agenda, maar toe my fokus skuif na my dogtertjie en dit wat haar belewenis is, skielik toe is dit vir my ook lekker. Selfbejammering gaan jou stop om te leef. Onthou nou, ons minag nie dit waardeur ons die laaste 2 jaar is nie. Ons minag nie die mense wie ons in die dood verloor het nie. Maar ons wil hulle juis ag en eer, deur om nie te stop om te leef nie, maar om vorentoe te gaan en juis meer te leef. Die derde gevaar van twyfel in 'n omgewing van onsekerheid, is dit stop jou kreatiwiteit. Onsekerheid sal ons vermoë om kreatief te wees en te dink, effektief afskakel. En is juis in 'n tyd soos die, wat ons nodig het om anders te dink oor, ons moet nuwe maniere dink, selfs hoe om by mekaar te kom as kerk, om effektief disippelskap toe te pas, om besigheid te doen, om by mense uit te kom, ons moet dink aan ander platforms, ander maniere, ons het nodig om kreatief te wees. Maar onsekerheid bring twyfel, en hierdie twyfel stop kreatiwiteit in my lewe. So dis beginsel 1 wat ek moet verstaan, is onsekerheid skep twyfel. Maar kan dit teewerk? Die antipool van onsekerheid is sekerheid. So beginsel nummer 2 is, sekerheid skep hoop. Onthou nou wat is, 'n ander woord vir hoop is 'n toekomsverwagting. So ek kan sê, sekerheid skep 'n toekomsverwagting. Om sekerheid te skep, moet jy begin glo in wat seker is. Hierdie is 'n baie belangrike beginsel. Ek wil hê jy moet dalk net jou oë gou toemaak en ek wil dit in jou hart inspreek. Om sekerheid te skep in jou lewe, moet jy begin glo in wat seker is. Nou kom ons kyk gou om ons, wat is seker? Daar's 'n klomp goeders wat ek nie gedink het sal verander nie, wat die laaste 2 jaar verander het. Ek hoor nou dag iemand sê, hy sê alles het verander met die COVID en die pandemie. Hy sê alles het verander, behalwe die bokke se gameplan. Nou ek het nogal lekker gelag. Maar hier wil ek nou ernstig wees. Die enigste ding waar ons kan seker wees in hierdie lewe, is God. Jakobus 1, vanaf vers 17 sê dit so mooi, sê, van bo af kom net goeie, ja, volmaakte gawes. Hulle kom van die Vader, wat die hemelligte geskep het. Anders as die hemelligte, en nou kan jy kan jou woord op hemelligte, jy kan gesê, Absa Bank, FNB, enige versekering, medies, verhoudings, my vrou, my man, my kar, my werk, my status, my geld. Jy kan enigiets van daai kan jy op hemelligte gaan sit en sê, en dan sê, anders as hierdie mensgemaakte goed om my, of selfs dit wat ek in die natuur sien, staan hy, God, onbeweeglik vas. Wat Jakobus vir hom wil leer hierso, is selfs goed in die natuur verander. Hoeveel te meer nie nog menslike sisteme nie. Maar as daar een ding is wat vas is, is dit wie God is. Die skepper van die hemel en aarde. Die outeur van lewe, wie jou geskep het. Hy is vas. Onthou nou wat ek in die begin gesê het van hierdie beginsel. Om sekerheid te skep in jou, onthou nou sekerheid, skep hoop. Hoe kry ek meer sekerheid? Is om te begin glo, te begin kyk, te begin vashou, te begin fokus op dit wat seker is. Wanneer jy op die see is en alles voel onstuimig, om jou net so 'n bietjie vastigheid te gee, om jou so jou bearings, of net sien waar ek is, dan kyk ek na vaste land of na 'n vaste rots. Ons moet begin kyk en fokus op wat seker is. Jakobus sê dit hier. Hy sê anders as die hemelligte, staan hy wat God is, onbeweeglik vas. Dan gaan hy verder, wat eintlik vir my hierdie mooi poëtiese manier is om het net vas te maak, selfs sy skade weer, verskuif nie soos hulle sin nie. Nie is God se skade weer, skuif nie, hy is vas. Die tweede manier om hoop in my te skep en sekerheid in my te skep is, om te verstaan dat mense met sekerheid leef met 'n doel. Hulle is doelgerig
purposefully, met intentie leef, en soos ons opstaan sê, Here, daar's 'n roeping, daar's 'n mandaat op my leven, maar ek moet myself herinner aan, ek moet gaan kyk na mense wat doelgerig lewe om te verstaan. Ek wil 'n mens wees van hoop, ek wil 'n ambassadeur wees van hoop. My vraag dan vir myself is, het ek 'n doel voor oë? Paulus uit Filippense 3 vers 12 tot 15 sê dit mooi, hy sê, nie dat ek alles al bereik het nie, nou verwys hy na die verlede, hy sê, daar's nog baie goeders wat ek graag wou by uitkom en dalk nie gaan by uitkom nie, daar's baie goed, miskien kan jy wys na die laaste 2 jaar in jou lewe, en jy kan jouself inlees in hierdie gedeelte wat Paulus hierso skryf, nie dat ek alles al bereik het, of klaar volmaak is nie, in fact, I am very aware of my shortcomings, maar ek hou aan jaag, om dit myne te maak, omdat Christus Jesus my syne gemaak het. Nee, broers en susters, ek reken selfs nie dat ek al is wat ek moet wees nie, maar een ding is seker, onthou ons praat oor daai sekerheid, wat hoop skep, en nou praat hy oor die een ding wat seker is in sy lewe, ek vergeet dit wat agter my lê, en strek my uit na wat voor lê, want ons moet vorentoe gaan, hoekom, want God roep ons vorentoe, ek jaag na die wenpaal toe, na die hemelse prys wat God deur Christus Jesus aan my gee. Vers 15, almal van ons wat geestelik volwassen is, behoort hierdie doel te hê. Ek dink hy sê dit so 'n bietjie tong in die kies hier so, hy sê as jy nou jouself 'n bietjie toets, of jy kyk of jy nou geestelik soos 'n bietjie gegroei het, is hierdie doel wat ek vir jou gee, wat Paulus nou sê, is veronderstel om ons almal so doel te wees vir geestelike volwassenheid. As daar enige iets is waarvoor jy anders dink, sal God ook aan julle help, dat julle dit duidelik kan verstaan. Nietemin, laat ons aanhou loop op die pad waarmee ons hiertoe gekom het. Laat ons aanhou loop, laat ons vorentoe gaan. Ons het hierdie doel voor oë, doelgerigte mense, mense met 'n visie, mense wat die sekerheid kan sien op die horison, deur die beloftes van God en in daai verhouding, is mense met sekerheid wat hoop genereer. Ambassadeurs van hoop, wat met oorwinning en meer as oorwinnaars leef. Hoekom vorentoe? Jakobus 1 vers 18 sê dit so mooi, sê, omdat God so besluit het, het hy ons deur sy woord wat waar is as sy kinders verwek en gebore laat word. So het dit gekom dat ons die keer van sy hele skepping is. En hiermee wil ek vandag afsluit. Ek wil hê jy moet deur hierdie oë kyk. Ons het gepraat oor onsekerheid wat twyfel in ons opbring en hoe twyfel sekere goed doodmaak en ons is in hierdie stryd. Ons moenie toelaat soos Jakobus sê dat ons eie sondige begeertes, ons moenie toelaat dat die kreatiwiteit in die wil gestop word nie. Ons moet kom by 'n plek van sekerheid. Hoe kom ek by hierdie sekerheid? Wanneer ek fokus op dit wat seker is, in God wie vas is. Ons moet vorentoe. Hoekom? Want God het so besluit, want dit is wie jy is. Hy sê so, want ons is die keer van sy skepping. Miskien kan ek dit vir jou uit 'n ander weergawe lees vandag. God was delighted to give us birth by the truth of his infallible word, so that we would fulfill his chosen destiny for us, hoor nou hierdie, and become the favorite ones of all his creation. Ons is nie geroep, ons as his favorite ones in Christ, is nie geroep om te gaan stilstaan en vertoef in ons pyn en ons seer nie. Dus ek kom vergifnis en genesing daar is deur die kruis van Jesus Christus, is dat ons vorentoe kan beweeg na die doel wat voor oë is. Ons is syne. Ons behoort aan hom. Sy planne met ons is voorspoed. Sy gawes vir ons is goedheid. So mag jy opstaan, mag jy vorentoe gaan, mag nie bly sit nie, ek weet so nou en dan raak ons moeg, is reg om so 'n bietjie te rus, dis reg, is 100%, want ons rus, ons as kinders van die Here, ons rus is in Christus, en dis vorentoe. Mag ek vandag vir jou bid, kan ek vir jou bid, dat jy deur hierdie oë sal kyk, jou perspektief sal verander, dat jy ambassadeur van hoop sal word, meer as 'n oorwinnaar, met sekerheid, elke tree vorentoe. Hemelvader, dankie
Dankie vir die woord, dankie vir u beloftes. Dankie dat ons kan weet dat in u is daar sekerheid. U is vas. Onbeweeglik vas. En selfs u skade weer verskuif nie. En Here help ons om op dit te fokus, sodat daar hoop in ons harte kan groei, sodat ons meer en meer die stap van geloof kan neem om u te behaag. Dat ons nie sal toelaat dat twyfel ons lam maak. Onseker maak en self bejammer om ons stop om kreatief te wees nie, maar dat ons saam vorentoe sal gaan. Dis my gebed in Jesus naam. Amen.